Ek wil so ver gaan deur te sê dat ek dink die meeste mense se kennismaking met musiek as kind was een van die beeldskone liedjies van Sound of Music. Daar's die hele tyd nuwe generasies vir die musiek ontdek. So jy het 'n ma en 'n ouma wat groot geword het daarmee en nou leer hulle dit vir die kinders. Wat so opwindend is van hierdie The Sound of Music is dat daar 'n hele paar nuwe gesigte is. Wat vir my so lekker is, daar's 'n hele paar Afrikaanssprekende mense in The Sound of Music. Ek is geweldig opgewonde oor Nadia Bekes wat die barones gaan speel. Ek dink sy gaan fantasties wees. Sound of Music is beslis one of my favorite things. En ek kan nie sing nie. Die mooiste liedjie vir my in Sound of Music is Edelweiss. Dis 'n lekker uitdaging. Julle moet almal kom kyk. Maar hulle gaan net so mooi wees op die show. Mens hoor so gereeld, jy moenie dit mis nie en jy moet dit gaan kyk, maar ek kan eerlikwaar van myself af sê dat die produksie van The Sound of Music mag julle nie misloop nie. So gaan koop daai kaartjies dadelik.